Goedemorgen, het is woensdagochtend 20 maart 2024 en ik groet jullie hier vanaf die wallen van die groot rivier. En soos wat jullie in hierdie tijd al weet, reis ons vandag om morgen die 21ste die SBB saamtrek te doen daar by Excalibur Kasteel in Rustenburg. Dit lyk of ons een baie groot groep mense by mekaar gaan wees. Die opkomst, die belangstelling is uitstekend en een mens begin al so een geestelike vibe optel, so een gevoel kry dat het gaan een baie lekker en aangename dag van saamkuier, saamgesels en voorligting wees. So, jy weet ons land, Suid-Afrika, het een land van verskonings geword. Want alles wat skeef loop, is iemand of iets se skuld. Nou ek het al baie verskonings gehoor, die regering wat apartheid blameer, wat kolonialisme blameer, blankes blameer, oor alles wat fout gaan, ander groeperinge blameer. Lees ek jou werkelijk waar in gisterse courant dat uitsoeringse premies wat stuig word gekoppel aan onder andere klimaatsverandering. Nou dis nou die eerste van daar die kant af dat hoër premies word veroorzaak door aardverwarming, klimaatsverandering. Ek moet sê, dit voel vir my nog net so warm soos het elke jaar in die somer gevoel het en die winters raak nog vir my koud. Inteendeel op my ouderdom voel dit al vir my of die winters kouer is as wat het was. En die feit dat klimaatsveranderinge een normale ding is wat gebeur, dit is nie abnormaal nie, dit gebeur, dit moet gebeur. En jy kan die beeste daarvoor blameer nie. En CO2 is noodzakelik vir plante om suurstof te kan vervaardig. So die hele CO2 verlaging, ek beskou dit alles as deel van een foefie, een deel van beheer en controle, wat deur die een wereldorde op ons afgedwing word. So ek het vir redelike verbasing gelees dat uitsoering een verhooging van hulle premies blameer daarop. Misschien moet daar een paar van hulle senior bestuur een bykie die see besoek om af te koel en daarvoor het hulle die extra gelde nodig. Maar dit maak nie vir my sin nie. Ja, dan lees ons ook in die korant van daar die Kaapse wynlande waar kragpale afgesaag is en die lyne op die grond lê en waar plase nou al vir dae sonder krag sit en alle klagtes wat hulle by Eskom probeer lê, telefone word nie beantwoord nie, die diens is swak en wanneer hulle wel met hulle in verbinding kom en sê hulle, hulle maak nie sulke goed reg nie, hulle maak gebruik van subcontracteurs. En dan kla hulle oor een vlaag van vandalisme. En in my oor is die afsaag van kragpale, sowel as die steel van die stutte van een ysterkragpaal wat in mekaar val of omwaai, is sabotasie. Nie vandalisme nie, dis sabotasie. Want jy saboteer nie net die vloei van die krag nie, jy saboteer allemaal wat geaffekteer word deur die beskikbaarheid van die krag. En dis vir al boere wat moet besproei, wat swaar hieronder ly. Want 2-3 dae sonder water en jou produk se kwaliteit is daarmee heen. Ek kan onthou destyds toe ek daar in die Cederberge besproeiing gedoen het, jy moet elke tweede dag water neersit. Want as jy nie elke tweede dag water neersit nie, is jou oes daarmee heen.
in die hitte van die somer, is dit geweldig, vinnig en eindelijk skrikwekkend hoe vinnig grond kan afdroog. So dit gaan nie net hier oor drinkwaterpomp en daardie type van dinge en om lig in jou huis te hê nie, maar om jou spulpunte, jou pompe en alles wat deur krag aangedryf word, om dit aan die gang te hou. Sabotasie het deel van ons lewens geraak. Ons sien dit op verskillende vlakke, waar suksesvolle aktiwiteite amper vernietig word, doelbewus in 'n poging om 'n nuwe kontrak te beding, om te herstel of 'n nuwe plek te bou, en dan word die geld maar net weer weggeskiem. Nou al die gesprekke wat tans in Suid-Afrika aan die gang is, die planne wat gemaak word, politieke planne vir die verkiesing, en hoe hulle wat moet doen om dan hulle posisie en of getalle te behou, om dit te vermeerder, en dit word gedoen deur dreigemente, en ons gaan nog weer 'n paar moorde sien, politieke moorde, dit vind altyd daar in Natal plaas. Ons lees van die ANC en die IFP is haaks met mekaar, en nou kom die Imkonto ook nog op die toneel, en ons sien dan ook weer eens die video wat rondgaan, wat sê dat as Umkonto, Wesizwe, die MK-partij nie toegelaat word om te stem nie, om die een of ander rede nie, sal daar nie 'n verkiesing in Suid-Afrika plaasvind nie. So hier op eie bodem klink dinge maar rof, en ek het gegaan sit en weer eens na alle permutasies gekyk van hoe die verkiesing kan uitdraai, wie gaan waar beland, van die ANC wen, of hulle wen in 'n koalisie, of 'n ander koalisie kom in bewind, of 'n DA geleide koalisie kom in bewind. As ek al die verskillende scenario's vat en ek speel dit teen mekaar af, dan kan ek nie sien hoe ons hierdie verkiesing gaan deurkom, en ek praat nie van die verkiesing self nie, maar die tydperk na die verkiesing, daai eerste maand of 2-3 na die verkiesing, hoe ons deur hierdie tydperk gaan kom sonder dat daar geweld gaan uitbreek nie. Al wat ons nie kan voorspel nie, is hoe groot gaan hierdie geweld wees. Maar geweld gaan daar wees. Maar daardie geweld kan tot aansporing lei van meer geweld. Dit kan lei daartoe dat daar doelbewus meer sabotasie plaasvind, ook by die kragstasies en elders, wat uiteindelik kan lei tot die ineenstorting van die regering. Met die hoop dat as die stof gaan lê uit die chaos uit, daar 'n ander regering beheer geneem het. Daar is ook verskillende scenario's wat 'n rol speel, soos om byvoorbeeld die hulp van die Afrika Unie in te roep om stabiliteit in Suid-Afrika te kom verseker. Dan kan daar sekere aksies plaasvind, want hulle kan Angola gebruik en hulle kan Zimbabwe gebruik om Suid-Afrika te kom stabiliseer, en as daai ouens inkom met die vooropgestelde gedagte om 'n spesifieke persoon of party te bevoordeel, dan kan ons verwag dat dit tot nog groter geweld gaan aanleiding gee, maar dat dit ook kan lei tot 'n totale verandering in die regering. So die verkiesing self vir my hou niks goeds in nie. Ek wonder hoeveel mense ten opsigte van dit wat hulle beplan om met die verkiesing te bereik, dink daaraan oor wat daarna kan gaan gebeur. Maar wat is dan jou noodaksieplan as dinge sou skeefloop as gevolg van die verkiesing? Het jy 'n plan? Het jy voorsien dat dinge kan verkeerd loop, alwen 'n heeltemal ander party is die ANC wat tans aan bewind is? Alwen koalisies. Hoe gaan hierdie koalisies of politieke partye hulle gesag afdwing?
Want gezag kan jy net afdwing deur 'n onpartydige, apolitiese weermag en polisie wat moet sorg dat wet en orde afgedwing en gehandhaaf word. Die kanse dat dit sal gebeur, want ons moet onthou en nooit vergeet nie dat die weermag en die polisie is gepolitiseer en die ANC dra waarskynlik in die omgewing van 60-70% steun en die ander 30% waarskynlik na Jacob Zuma se kant toe, dan is dit 'n resep vir 'n volkome disaster. En Cyril se oproep aan die jeug om terug te keer na die revolutionêre vlakke van 1976 waarsku vir ons dat hulle nie 'n verloor uitslag gaan aanvaar nie. Dat ons met 'n verdeelde mag kan sit wat gesag kan afdwing volgens die mag wat hulle het. En dis waar ons groot probleme lê. Dit saam met 'n verarmde land waar die hulpbronne uitgeput is, bedoelende finansiële hulpbronne uitgeput is, met 'n dreigende situasie in Europa en in Amerika, is daar 'n donker tyd wat vir ons wag tydens en na die verkiesing. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek sien julle almal môreoggend vroeg weer net voordat ons begin met die funksie by Excalibur Kasteel. Mooi loop!